Vrienden, het is goed om volgens so saam bij elkaar te kan wees en jy sien op ons skyfie, ons welkom skyfie vir oggend, dat het 3-1 sondag is. Ek gaan net nou so bykie meer daar oor sê, maar ek wil veel kom uitnooi om vir oggend so saam op een baie besonder manier net te kan kom deel in die 3-1 van God en ons uitbeelding wat ons het hier vir oggend. As jy nou mooi opgelet het, dan sê jy gesien het 3 verskillende glaspotte en in elkeen 3 blare. So symbolies ook van ons 3-1 op een baie treffende manier wat ons vanoggend het ook kan beleef en uit die 3-1 uit, en jy gaan het ook hoor in ons prediking vanoggend, dat ons daaruit kan kom groei elke dag. Ek wil graag op hierdie stadium vir jou die geleentheid gee en jy sien hierdie beeld van die hande om vanoggend iets van jouself ook vir die Here te kan kom gee in ons liefdegawe. Ons dink altyd, ja, dis een geldjie wat gaan om rekeninge te betaal of salarisse te betaal of wat ook al, maar het gaan oor dit wat ek en jy uit ons harte vir Godse koninkryk omgee, om Godse koninkryk op een sigbare manier ook hier in die wereld sigbaar te kan maak, iets van onszelf te kan kom gee. Hemelse Vader, dis vir ons een voorreg om vanoggend hier in die teenwoordigheid te kan wees. Om so met die klanke van die lied ons halleluja ook vir u te kan bring, vir u die eer te kan gee, vir u die erkenning te kan gee van die grootheid en die mag, soos ons ook gehoor het in elkeen van die name wat uitgespreek is in die lied. Maar dankie dat ons ook ons afhanklikheid teenoor u kan kom verklaar, as die ewige en die heilige God, en vanoggend dan ook hier die liefdegawe wat ons vir u kom gee, kan kom gee met dankbaarheid, kan kom gee met die besef van dit is u werk, dit is u sin, het gaan oor u koninkryk, u lig wat ook in die wereld versprei moet word. En daarom bid ons ook so u seën op hierdie liefdegawe wat uitgaan in die wereld in. Bid ons ook u seën op ons harte wat met dankbaarheid en met nederigheid dit vanoggend vir u kan kom gee. U wat die ewige God en koning is. Amen. Ou vriende, soos ek vir jou gesê, dis vanoggend 3-1 Sondag, of ook bekend, as jy nou seker meer die mooier naam wil gebruik, Triniteit Sondag, soos ons het baie keer in die teologie ook gebruik, en jy sien, hierdie prent is een skilderij van Andrei Rublev. Nou, ek gaan nou nie met jou oor die skilderij praat nie, maar net die uitbeelding wat hy geskilder het om die 3-1 op een simboliese manier vir die vroeë kerk ook daar te kan kom stel, en vir hom vir ons ietsie te kan kom gee van sy belewenis, van hoe hy die 3-1 kom sien en kom beleef in sy dagelikse bestaan. En jy kan sien, is eintlik op een baie eenvoudige manier wat hy dit vir ons kom skets. Wat vir my mooi ook is, en ek wil ook net die klem daarop plaas, is die agtergrond wat ek op hierdie skyfie gesit het van die groen kleur, wat vir ons kom herinner dat het koninkrykstyd is. Die langste seisoen in die kerklike jaar, koninkrykstyd, van nou tot so begin December, wanneer ons met adventtyd gaan stilstaan. En die mooi van koninkrykstyd is daar die besef dat God vir jou en vir my as koninkrykskinders binne in die wereld kan kom gebruik. En het begin juist waar God die enig binnen jou en binnen my leven elke dag werkzaam is. Nou, as jy die woord 3-1 Sondag hoor, dan kan jy ontspan. Ek gaan nou nie volgend vir jou een dogmatiek lesing kom gee nie. Ek het al baie keer gesien, as ons al met die katkesante sit en ons oor die 3-1 kom praat, dan is het groot vraagtekens in die oe. Dis wolke hier in die lig en ons as mens sukkel baie keer om net die concept daarvan op een praktiese manier te kom verstaan binnen ons levens, om het logisch te verstaan. Ons wil, kan ek het dan maar met respect kom sê, baie keer die 3-1 oor compliceer binnen ons levens. Maar met het gesê, dat die 3-1 een mysterie vir ons is en ons net weer laat besef van hoe groot God regtig is, van hoe almachtig hy is en hoe klein hierdie breintjies, hierdie verstand van ons is, om hom te kan verstaan. Maar die wonderlike is, ek en jy kan dit glo. En dis al wat van jou en van my gevra word, as ons by die 3-1 kom stilstaan, om te glo dat God die Vader is, God die Seun is, en God die Heilige Gees is, soos wat ons dit in ons geloofsbelijdenisse kom belei. Die Nederlandse geloofsbelijdenis beskryf die 3-1 so kernachtig en so mooi, deur te sê, die Vader is die oorsaak, oorsprong, en begin van alles sigbare en onsigbare dinge. God wat vir jou as Vader vir jou en vir my kom skep het, en lewensasem in ons kom blaas het. Die oorsaak, die oorsprong, en die begin van alles. Die Seun is die woord, die wysheid en die beeld van die Vader. En as ek dink aan die beeld van die Vader, God se liefde, wat in die Seun na vore kom aan die kruis. En aan die Heilige Gees is die ewige krag,
en macht wat van die Vader en die Seun uitgaan. Die ewige kracht en macht wat binnen jou en binnen my leven een verschil kon maken. God die enig wat jou en my leven kon vorm het, wat jou en my leven kon verander en elke dag op een krachtige manier in ons levenswerkzaam is. Ek dink so terug aan een keer toe ek in die katekisasieklas oor die drie eenheid gepraat het, een van die katekisante gesê, dominee, dis mind-boggling. En is my eintlik so treffende woord om te sê, net weer en so klein ons verstand is. Maar toe die katekisant so mooi verder gegaan en gesê, maar ek besef ek hoef het net te glo, ek hoef net oor te gee, en elke dag saam met God die enigte kan kom leef, om in afhankelijkheid voor hom te kan staan. Ek lees vir jou Psalm 121, wat iets van hierdie gesindheid kom beskryf, as die psalmdichter skryf en sê, ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie, en hy slaap nie. Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie, en s'nacht sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm, waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Vriende, met Psalm 121 in ons gedagtes, en die weet dat God die enige in jou en my werkzaam is, wil ek vir jou vanoggend die genade en die vrede en die barmhartigheid van God as Vader kom gee. God as Vader wat vir jou en vir my geskep het, wat lewensasem in ons geblaas het, en wat vir jou en vir my kom vorm tot sy eer. God wat sy Seun Jesus kom gee het, sodat ek en jy in sy liefde kan deel, en sy verlossing kan deel, sy genade kan kom ervaar. Ja, kan jy groet met die wete dat God as Heilige Gees ook, elke dag in jou en my lewe, krachtig werkzaam is. Vriende, ons gaan antwoord op die Seun groet met ons lof en ons aanbidding, ons loflied wat ons gaan sing, liedboeklied, wat so mooi die drie eenheid van God kom beskryf, Vader, Seun, Heilige Gees, liedboek 450, dan gaan ek vir ons een gebed doen, en dan ons twee aanbiddingsliedere waar ons voor die grootheid en die almag en die heiligheid van God gaan kom stil word. En in die aanbiddingsliedere wil ek jou kom uit om jouself net in volle oor te gee en te beleef hoe nabij die Heer aan jou en my is. Kom ons loof en prijs die Heere saam. Hemelse Vader, as ons elkeen vanoggend kom stil word voor U, en so op die drie enigheid Sondag kom stil word, dan word ons stil met die besef van U grootheid, van U majesteit, van U heerlikheid, met die besef van wie U is,
wat U kom doen in ons levens elke dag. Ja, stil word met die besef van ons eie gebrokenheid, ons eie nietigheid, ons eie gestroopheid en ons eie mensheid. Maar ook stil met die besef van een dankbaarheid en een oorgawe tot U. Om te kan kom belei en te kan sê, ja Heere, net soos wat ons is, kom behoort ons aan U, is ons die eiendom. En kom deel ons elke dag in die genade en die liefde. En ons sê vir U dankie daarvoor. Dankie dat U as Vader ons kom skep het, lewensasem in ons kom blaas het. Dat U as Seun aan die kruishout vir ons gesterf het, opgestaan het uit die doodheid, nuwe lewe kom gee het. En dat U deur die Heilige Gees elke dag kragtig in ons kom werk. Dat ons elke dag in staat kom stel om die nabyheid en die teenwoordigheid en die liefde te kan beleef in ons lewens. Elke dag kom vul met die krag om ook een verskil in hierdie wereld te kan kom maak. Ja, dankie dat ons vir U kan kom stil word met daar die name wat op ons voorbringslys is. Kan kom intree vir elkeen. Kan kom bid vir die hand van geneesing, die hand van bewaring, die hand van beskerming. Kan kom bid vir die versterking in hul lewens. En ja, Heer, as ons aan daar die voorbringslys dink, dan het ons die woord gesien van coronavirus. Ons het name gesien van persone wat in die hospitaal lê op die oomblik, mense wat al vir 'n geruime tyd in die hospitaal is, wat kritiek is. En ons wil kom bid vir elkeen van hulle se genesing. Kom bid, Here, dat U vir elkeen op 'n besondere manier net weer die lewenskrag sal kom gee, soos wat U met die skepping lewensasem in ons kom blaas het. Here, dat U opnuut weer lewensasem in hulle sal blaas. Hulle longe sal kom volmaak met U asem, met die krag en die genade. En vir hulle wat die kankerbehandeling moet kry, ook vir die pad wat daarin gestap moet word, Here, dat U vir hulle ook daar besonder naby sal wees en vir hulle sal kom versterk. En dankie vir daardie name wat ons gesien het van lidmate wat kom vir jaar die week, vir 'n nuwe lewensjaar wat kom aanbreek. Kom bid ons die goedheid en die guns op elkeen van hulle af. Kom bid ons die wysheid op hulle elkeen af. Kom bid ons die seën so op hulle elkeen af. Ja, Heer, ons is vanoggend as 'n geloofsfamilie hier om die woord te kan ontvang, die woord te kan hoor, die woord ons eie te kan kom maak. En ons kom bid vir die seën op die woord in ons lewens vanoggend. Ons kom bid dat U as Vader en as Seun en as Heilige Gees ons lewens so sal kom aanraak, dat wanneer ons U uitstap, dat ons vir U as Vader en as Seun en as Heilige Gees sal gaan weerspeel in die wêreld. Dankie dat U vir ons die vrede kom gee, die ontvanklikheid kom gee, om die woord vanoggend te hoor, en die woord ons eie te kan kom maak. Ja, dankie dat ons voor U kan kom neerbuig, dat ons in aanbidding voor U, as die ewige God, kan kom staan. Ons kan bid dit in Jesus' wonderlike naam. Amen.
ons sê dankie vir ons musiekspan, vir hulle leiding ook so in ons lof en ons aanbidding, en vir jou en vir my ook letterlik daar in die troonsaal van die Here te kan bring, en ek en jy voor sy heiligheid en sy almag en sy grootheid kan kom stilstaan. Ons gaan vanoggend sien jy daar by Jesaja 6 kom stilstaan, ons gaan net die eerste 8 verse lees, en as jy jou Bybel hier het, kan jy hem oopmaak in my Bybel, sy bladsy 722, as jy hem nou nie het nie, dit gaan hier op die skerm verskyn ook, ons tekstgedeelte, prachtige gedeelte, waar Jesaja sy roeping ontvang, en wanneer Jesaja hier die roeping ontvang, dan is hy daar letterlik in die tempel, daar in die teenwoordigheid van die Here. En wat vir my so getref het, toe ek deur hierdie roepingsverhaal kom lees, is om net iets te sien van Jesaja se eerlikheid, sy openheid, om daar in die teenwoordigheid van God te kan kom staan. Nie met redenasies voor die Here te kan kom staan, nie met te wonder voor die Here te kan kom staan, soos wat Moses byvoorbeeld gedoen het, toe hy by die brandende bos was, en die mens kan Moses se situasie verstaan, wat nog nie regtig 'n pad met God geloop het, en die lewe in die heilige God geken het, Jesaja wat al baie geweet het van God, en voor God kom staan. En hierdie verhaal vir oggend ook vir jou en vir my ietsie gaan kom help, om die krag en die waarde van die eenheid sondag te kan kom beleef, op 'n praktiese manier, dit te kan beleef en te kan ervaar. Jy kan saam met my volg, kom ons lees saam Jesaja 6, die eerste 8 verse daarop. In die jaar van koning Hosea se dood, het ek die Here gesien. Hy het op 'n baie hoë troon gesit en die onderste van sy kleed het die tempel gevul. By hom was daar serafs om hom te dien. Elkeen het 6 vlerke gehad. Met 2 het hy sy gesig bedek, met 2 sy voete en met 2 het hy gevlieg. Die serafs het mekaar telkens toegeroep: Heilig, heilig, heilig is die Here die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Hulle het so hard geroep dat die deure in hulle kozijne gerammel het en die tempel vol rook geword het. Toe het ek uitgeroep: Dit is klaar met my. Ek is verlore. Elke woord oor my lippe is onrein en ek woon onder 'n volk van wie elke woord onrein is. En nou het ek die koning gesien, die Here, die Almagtige. Een van die serafs het toe 'n gloeiende kool met 'n tang van die altaar afgevat en na my toe gevlieg. Hy het my mond aangeraak met die kool en gesê: Nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredinge vergewe, jou sonde versoen. Toe het ek die Here oor vra: Wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? Ek het geantwoord: Hier is ek, stuur my. Vriende, ons gaan net tot daar lees vanoggend. Jy is baie welkom as jy die Bybel het, hou maar oop. Ek wil graag so 'n bietjie deur hierdie gedeelte vanoggend met jou kom stap. En wanneer ons by hierdie gedeelte stil staan, dan sien jy ons tema skuifie vanoggend. En die hele kwessie rondom God se drie eenheid. En as jy nou begin by die prente bo, die boonste drie prente, vir oomblik sal gaan kom stil staan, dan sien jy die kroon wat so simbolies is van God as Vader. En die woord daar wat ook simbolies is van die wet wat die Here vir ons kom gee, God se heerskappy, God se koningskap wat binne ons lewens na vore kom. Jy sien die tweede prentjie regs daarso van die kroon, die beeld van Jesus met die kruis op sy skouer. Die seën wat aan jou en my voorgestel word. En dan heel regs die duif, die simbool van die Heilige Gees wat op jou en my lewe gekom het. En dan kom ons af na die vraag van, en dis die vraag wat ons vanoggend by gaan kom stilstaan, is hoe raak die drie eenheid van God vir jou en vir my? Hierdie beelde van God as Vader, God as Seun en God as Heilige Gees, wat is die impak daarvan op jou en my lewe? Hoe kan ek en jy op hierdie waarheid van God die enig wat in jou en my lewe woon en werksaam is, kom reageer in ons lewens? Hoe antwoord ons dit in ons lewens elke dag? Mens sal eintlik die beeld kom gebruik vir oggend en sê, as ek en jy vir God as Vader en God as Seun en God as Heilige Gees kom staan, hoe weerspieel ek en jy dit in hierdie wêreld daarbuit? Hoe weerkaats ek en jy vir God die enig? Nou as ons hier by Jesaja 6 kom stilstaan, dan help Jesaja 6 ons nogal om hierdie vraag te kan kom antwoord. Ja, Jesaja kom nie in hierdie gedeelte en gee vir ons 'n dogmatiek lesing oor wie God as Vader is, wie God as Seun is en wie God as Heilige Gees is nie. Maar konfronteer vir jou en vir my om vanoggend werklik voor God te kan kom staan en iets van sy grootheid te kan beleef, iets van sy majesteit te kan beleef, van sy almag en sy heiligheid, maar om het ook in die wêreld daarbuiten elke dag sigbaar te kan kom maak. En dit dan ons onderste drie prente waarby ons vanoggend gaan stilstaan en
So deur die eredienst, hierdie drie prente vir jou, kom verduidelik volgende. Nou, as jy onder kyk, dan sien jy die eerste prentjie van die mannetjie wat kniel voor God. As te ware in aanbidding voor die Here kan kom stilstaan. En dit is hoe ek en jy vir God as Vader elke dag kan kom weer kaats binnen ons leven. Die kroon van God, God gehoorsaamheid aan God, kan kom weer kaats binnen ons leven deur in aanbidding voor om elke dag te kan kom staan. Dit is my so mooi, en ek het dit reeds vir jou gesê daar in vers 1, hoe dat Jesaja homself daar in die tempel kom bevind, in die teenwoordigheid van God. En hy beskryf het so mooi en so treffend in die grootheid van God, as hy bijvoorbeeld net daar praat van die onderste kleed wat die tempel kom vul het. Een beeld en een prentjie wat Jesaja vir jou en vir my kom skets van die grootheid van God, maar ook van die wow gevoel die voor die Here te kan kom hee. Die nies het een klein kindjie vir die eerste keer bijvoorbeeld ervaar in sy leven, wonderlijke geskenk of een prent, een beeld raak kom sien en die oop mondjie kom staan en sê, wow, dis great, dis groot. En dis die prent wat Jesaja vir jou en vir my kom skets reeds hier in vers 1. Om voor God as Vader te kan kom staan en te kan sê, wow, kyk net hoe groot is God regtig vir my as mens. En dan hy verder gaan en sê, maar as hy na die prent kom kyk, dan sien hy die serafs wat daar rondom God is. En hoe die serafs daar is om vir God te kan kom dien. Maar so mooi dit wat daar in vers 3 kom staan, as die serafs mekaar kom toeroep en mekaar kom herinner aan die heiligheid van God, aan die uniekheid van God, as hulle sing en sê, heilig, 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 is die Here die Almachtige. Dan vir 'n oomblik net in ouse gedagte stil te word en hier die woorde te kan hoor, hoe dit uitpassein word, heilig, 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 is die Here die Almachtige. Daar die besef binnen jou en my vanochtend te kan kom hee, van daar is niemand soos hy nie. Dit is wie God is, hoe hy heilig is, hoe hy almachtig is en hoe hy groot is. En as het so mooi as hulle verder gaan daar in vers 3 en sê, maar die hele aarde is vol van Godse magtige teenwoordigheid. Kragtige belydenis, ne? Kragtige prentjie wat gegee word, die hele aarde is vol van Godse magtige teenwoordigheid. Een van die Engelse vertalings vertaal het so mooi en sê, the fullness of the whole earth declareth his glory. The fullness of the whole earth. Nou, ek en jy, wat hier in Belito bly, weet hoe groot is Belito. En ons wat in KwaZulu-Natal bly, kan verder gaan sê, maar is nog een groter prentjie. En ons wat in Suid-Afrika bly, kan sê, maar is nog een groter prentjie, maar as dele wat ons nog nooit by was nie. Dele in die wereld wat ons nog nooit by was nie. Maar God kom in sy grootheid, in sy majesteit, en hy oordek hier die hele wereld. Hier die hele aarde waarop ek en jy woon. Hierdie klein prentjie wat ek en jy in my gedagtes het van die wereld, God oordek dit. En so groot is hy in sy majesteit en sy heerlikheid. En ons hoor dit so mooi, as jy na hierdie tekst gaan kyk, byvoorbeeld in die oorspronklike Hebreeuwse tekst, en jy dit sou gaan vertaal, dan staan daar eintlik letterlik, dat God se gewig, en nou is dit nie hierdie liggaamsmassa van ons nie, maar is iets van God se grootheid en God se heerlikheid, wat soos 'n kleed oor die aarde kom lê. Soos ons 'n tafeldoek oor tafel kom gooi, en 'n tafel kom oordek, en 'n tafel kom bedek met die mooie tafeldoek, so kom God, en kom oordek in jou en my lewe elke dag, met sy heerlikheid, en met sy majesteit. En dan denk ek in die woorde van my katkesant wat gesê het, maar is mind-boggling. Dat het net vir jou en vir my te groot is om te besef, maar wow, kyk hoe groot is God, dat hy elke dag iets van homself oor my lewe kom gooi. Elke dag my lewe kom oordek met sy majesteit en sy heerlikheid. En dat ek as mens nie verby dit kan kom kyk nie. Of ek nou glo of nie, ek kan dit nie ignoreer nie. Ek kan nie by dit kom verby stap nie. Die waarheid is daar, dat God ons hele lewe kom oordek. En as ek en jy soos 'n klein kind daai wow gevoel kom ervaar, dan kan ons nie anders te soos hierdie prentjie om op ons knieë voor die Here neer te kom val. En aanbidding voor hom te kan kom staan. En net iets van sy grootheid en sy heiligheid te kan kom verklaar. Het ook gaan dink het oor aanbidding, dat ek vir myself een lys gaan neerskryf en gesê, maar wat is aanbidding? En ek kon een klompie goed neergeskryf, en ek wil net een paar goed vir jou kom uitlig wat ek vir myself neergeskryf. Jou lysie kan miskien anders te lyk, en daar kan nog soveel meer bykom. Maar ek het vir myself gesê, aanbidding is daar die besef en daar die erkenning van Godse koningskap en Godse heerskappy.
Daar die besef en daar die erkenning van Godse koningskap en Godse heerskappij. Daar die besef van, maar voor wie ek kom staan elke dag in mijn leven? Voor wie ek kom leven elke dag? Wie hier die God is wat voor mij kom uitstap in mijn leven? Die God is wat voor mij kom begeleid door mijn leven? Wie hier die God is wat voor mij kom helpen, besluiten en keuzes wat ek moet kom maken in mijn leven? Wie hier die God is wat mijn leven kom vorm en mijn denken kom vorm, mijn menswees kom vorm? Wie is dit voor wie ek staan en leef elke dag? Ek het vir myself ook gaan sê, aanbidding is daar die besef en daar die erkenning van Godse werke binnen mij elke dag. Van dit wat God elke dag komt doen binnen mij, van zijn hand wat hij oor mijn leven kom hou, en hoe hy door sy hand my kom lei door die leven. En ek en jy weet, daar is tye wat daar baie goeie goed in ons levens gebeur. En daar is tye wat ek en jy moedeloos raak, dat ek en jy bang raak, dat ek en jy opstandig raak. Maar dat is het so wonderlik om in daar die tye net weer raak te sien Godse hand wat daar is. En hoe hy in sy grootheid en in sy majesteit en in sy heiligheid vir my deur die lewe kom lei. Al stem ek nie met alles altyd saam, al beklei ek baie keer daarteen, al skop ek baie keer daarteen, maar as ek terugkyk, dan sien ek maar, God het die beste geweet. Godse pad was die beste en God het vir my kom vorm en het vir my gelei, daarin om aan die ander kant nog nader aan hom te kan kom. Om in 'n diepere aanbidding voor hom stil te kan kom word. En dit bring my ook by die besef van aanbidding wat iets kom verklaar van my kleinheid en my nietigheid voor God. My afhanklikheid voor God, my broosheid voor God, maar ook my heelheid en my blydskap wat ek voor God elke dag kan kom beleef en kan kom ervaar. Ek wil vir jou aanhaling opsit wat Helen Keller geskryf het. Nou net gou-gou. Helen Keller is blind en sy is doof. So jy kan dadelijk vir jouself probeer die prentjie skets van hoe haar wereld om haar lyk. Blindheid en doofheid, van nie te kan sien en nie te kan hoor nie. En dan sê sy die volgende oor aanbidding. Sy sê, occasionally, if I am very fortunate, I place my hand gently on a small tree and feel the happy quiver of a bird in full song. Is dit nie mooi nie? Om vir 'n oomblik in jou dagelikse lewe net stil te kan gaan staan, jou oë te kan kom sluit, jou ore te kan kom sluit vir die geraas van die wêreld om ons, en die hand uit te steek en net 'n boom aan te kan raak, nie eers te druk nie, net aan te kan raak, en die beweging in die boom te kan voel van die voeltjies wat daarin kom baljaar. Om die voeltjies se sang te kan hoor, die vreugdeliedere te kan hoor, en te kan besef, maar God is daar. Dis God wat daar die beweging bring, God wat daar die klanke kom gee in daai voeltjies. Maar God wat vir my as mens laat stilstaan en iets van sy grootheid en iets van sy majesteit te kan beleef in my eie gebrokenheid, my eie tekortkoming en my eie mens wees. Om daar in my stil wees en in my blind wees en in my doof wees op God te kan kom fokus en God te kan kom beleef. Om God te kan beleef in die klein verrassings van die natuur en van dit wat in die wêreld rondom my elke dag gebeur. Iemand anders het gaan en gesê, hierdie mooie definisie van aanbidding sê, aanbidding is om jou oë oop te maak vir Godse teenwoordigheid. Om te bewonder en op jou knieën voor hom neer te val in aanbidding. Om God te bewonder is om jou oë oop te maak, om vir daai oomblik stil te kan kom staan en af te sluit van alles rondom my, alles af wat hier binnen my aangaan en vir God raak te kan sien in sy teenwoordigheid. Dit wat Jesaja kom doen het, daar in vers 1 en 2, as hy die teenwoordigheid van God kan kom staan, om te bewonder en op jou knieën voor hom neer te kan val, in aanbidding. Dit is om in die woorde van vers 3, saam met die serafs te kan kom verklaar, heilig, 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 is die Heere die Almagtige, die hele aarde is vol van sy majesteit. Om daar op ons knie in aanbidding voor die Here stil te kan staan en raak te kan sien wie hy as Vader is en dit wat hy vir jou en vir my kom doen. Die tweede beeld, die beeld van Jesus, en dit bring vir my by die prentjie van die mond hieronder, van om deur die mond vir Jesus Christus te kan weerkaats in hierdie wêreld rondom ons. Nou as ek en jy in die teenwoordigheid van God kom staan, en ons het dit saam met Jesaja gesien, beleef ons 'n klompie verskillende goed. Een van die goed is die grootheid en die heiligheid en die almag van God. Maar die ander kant, en dis nie altyd die lekker kant vir jou en vir my,
is om iets van ons eie menswees te kom beleef in Godse teenwoordigheid. Om daar in Godse teenwoordigheid stil te kan kom staan en sê, Here, maar ek kan nie voor U kom staan nie. Here, ek is een stikkende mens, Here, ek is een gebroken mens, want daar is sonde binnen my. Here, daar is soveel kwaad hier binnen my, wat kom uitvloei en deur alles wat ek kom doen, deur dit wat ek kom spreek met my mond, is alles slegte goed. Is kwaad wat ek kom spreek, is sonde wat ek kom spreek. Ons het in Afrikaans daai mooie gesegde wat sê, wat die mond van vol, wat die hart van vol is, loop die mond mos van oor. En toe ek hierdie tekst lees, toe besef ek maar, sjoe, dis precies wat Jesaja vir jou en vir my wil kom sê. Al die sleg hier binnen ons, wat ons baie keer kom uitleef in ons levens. Het sy ons dit kom spreek, het sy ons dit kom doen, het sy ons dit kom sien in ons levens. Dat ek en jy vanoggend vir die Here kan kom staan met ons monde en sê, maar Here, ek is stikkend, ek is gebroken, want die sonde kom heers oor my lewe en ek is nie werd om die genade en die liefde te kan ontvang, nie werd om in die teenwoordigheid te kan kom staan. En Jesaja verwoord het so mooi as in vers 5 kom uitroep en sê, dit is klaar met my, ek is verlore. Het jou by die punt gekom in jou lewe wat jy ook gevoel het om te sê, Here, dit is klaar met my, ek is verlore. Nie net as gevolg van sonde nie, maar as gevolg van omstandighede, as gevolg van goed, wat rondom jou en my elke dag kom gebeur, en sê, Here, ek kan nie meer nie. En dan so mooi as hy verder gaan en sê, elke woord oor my lippe is onrein, en ek woon onder een volk van wie elke woord onrein is. Van dit wat hier in my hart aangaan en uitkom uit my mond uit, van daar die onreinheid wat in my leven na vore kom. Ek het so gedink aan Paulus' woorde, Romeine 7 vers 19, as hy verklaar, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En dan so mooi ook daar in vers 24 van Romeine 7, as hy sê, maar ek ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Hoor jy Jesaja se woorde, Ego? Dit is klaar met my. Ek is verlore. Woorde wat ek en jy so baie keer voor Here kom, Ego, en sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek weet nie meer nie, Here. Ek is stikkend, ek is gedaan, Here. Ek is verloor in my menswees, verloor in my sonde. Wat nou en waar naartoe? En dan is het so mooi, dat Jesaja vir jou en vir my nie moedeloosheid kom laat nie, dat hy vir jou en vir my so mooi kom sê, maar luister, alles is nie verloor nie. Dat hy daar in sy gebrokenheid kan kom staan en kan kom sê in vers 5, maar nou het ek die koning gesien, die Here die Almachtige. In sy gedagtes teruggegaan na die prentjie van aanbidding gesê, maar voor wie kom staan ek elke dag? Voor wie kom leef ek elke dag? Wie is hier die God wat my tot stilstand bring en vir my laat besef, want wat gaan hier binnen my aan en wat ervaar ek hier binnen my? My tot die besef bring van my verlorenheid. En hy dan net weer kan kyk en sê, maar wow, ek het die koning gesien, die Here die Almachtige. Die God van liefde, die God van genade, die God wat sy hande na my toe kom uitstrek en vir my kom sê, maar kom na my toe, allemaal wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir jou kom krag gee, ek sal vir jou kom optel, ek sal vir jou kom dra, en ek sal vir jou vergifnis kom gee, vir jou oorwinning kom gee. En dit is precies wat Jesaja ervaar daar in vers 6, as hy so mooi die beeld kom beskryf van die Sera wat opgestaan het en daarna die altaar toe gegaan het, die plek waar sonde belei word, waar offers gebring word, en hy gloeiende kool gaan vat van die altaar af. Die symbool van sonde wat verbrand het kom vat, en het op Jesaja se mond kom sit, en vir hom kom sê, maar jou oortreding is vergewe, jou sonde is versoen. Paulus se woorde in Romeine 7 sê, ek ellendige mens, wie sal my die van die doodsbestaan verlos? En dan sê hy so mooi, aan God die dank, hy doen dit deur Jesus Christus. Jesus Christus wat in die kruishout meer as net 'n gloeiende kool geword het op ons lippe, maar wat sy liggaam en sy bloed vir jou en vir my kom gee het, sodat ek en jy vergifnis kan ontvang en vergifnis kan ervaar. Ek het die storie gelees van koning Frederik die Grote, wat op 'n dag daar deur 'n Berlynse tronk gestap het, en soos dat hy tussen die gevangenisse deur gestap het, het hulle allemaal voor hom neergebuig, as te ware neergeval, nie in aanbidding nie, maar in smeking gesê, asseblief koning, laat my vry, want ek is onskuldig, ek is onskuldig in die boeie, onskuldig in die kettings, ek het niks verkeerd gedoen, laat my asseblief gaan. En hy het maar net by hulle allemaal voorbij gestap, en op het stadium toe stap hy by een man voorbij, wat roerloos is, wat niks uitskreeuw nie, niks neerbuig nie, en
En Frederik sy oog vang hierdie ou en hy stop en hy sê vir hom, en nou, hoekom is jy hierso? Wat het jy gedoen? En hy sê, majesteit, ek is hier vir gewapende roof. Is jy skuldig, vraag hy vir hom, en hy sê, ja, jy majesteit, ek is skuldig. Ek verdien dit om in hierdie boeie vastgebind te wees. Ek verdien hierdie straf en ek is spyt oor dit wat ek gedoen het. Maar ek bly steeds verantwoordelik vir daardie verkeerde dinge wat ek gedoen het. En die koning doen toe baie en aardige ding, en hy roep die wag nader en hy sê, vir hierdie man, maak hom los van sy boeie. Laat hom gaan in vryheid. Ek geef vir hom vergifnis en laat hy gaan, want ek kan nie toelaat dat hy almal wat in hierdie tronk sit, wat onskuldig hier is, kom besoedel met sy lewe van dit wat hy verkeerd gedoen het nie. En dit is precies, vriende, wat die Here vir jou en vir my ook kom doen het aan die kruis uit. Ek en jy wat ook eintlik in skaamte voor die Here kom staan en ook voor die Here kom sê, Here, ek kan nie meer nie, ek is verlore, ek weet nie meer waarna toe en hoe nie. Die Here vir jou en vir my die vergifnis kom gee. Die boeie kom afbreek en jou en my lewe kom verander sonder enige vraag en sê, maar jy is vry, jy kan gaan. My vergifnis wat ek vir jou kom gee, wat soos 'n warm koel op jou mond kom word, wat die woorde wat in jou hart is en dit wat in jou gedagtes is, kom suiwer en kom doodbrand en vir jou vrylating kom gee, nuwe lewe kom gee. En dis presies wat vergifnis is, vriende, want dit kom gee vir jou en vir my vrylating. Want solank as het ek en jy in ons sonde bly vastkleef en ons in daardie sonde bly lewe, bly ons gevangenisse. Solank as het ek en jy nie bereid is om vergifnis te kan gaan gee en vergifnis te kan gaan leef nie, bly ons gevangenisse. Maar die moment wat ons hierdie vergifnis ontvang wat die Here kom gee en ons het ons eie kom maak, dan word ons vrygemaak. Kom ons uit die wêreld uit en hoef ons nie wêreld te kom besoedel nie, soos uit die verhaal van die man wat daar in die tronk deur Frederik die Grote vrygespreek is nie. God se vergifnis wat jou my lewe kom verander, ons monde kom verander, ons totale lewe kom verander, ons harte kom verander, ons denke kom verander, ons leefwyse kom verander. Vergifnis wat vir ons bring om die krag van die Heilige Gees ook binne in ons lewens elke dag te kan beleef en te kan ervaar. En dit bring vir my by die derde prentjie, die van die voete, wat die Heilige Gees in jou en my lewe kom simboliseer. Dit is my mooi daar in vers 8, wat Jesaja kom vertel, en hy vir jou en vir my kom sê, hoe hy die Here hoor vra van, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? En dan lees ons nie soos by Moses die geval wat sê, maar Here, ek is swak, Here, ek hakkel, Here, ek is bang om te gaan, Here, wat sal ek vir hierdie volk gaan sê, wat sal ek vir die koning gaan sê, wie sal ek sê het my gestuur, klomp redenasies vir die Here kom gee nie. En Jesaja kom dadelik en hy sê, hier is ek, stuur my. Hier is ek met my foute, met my tekortkoming, waar ek een oomblik gesê, dit is verby met my, dit is klaar met my, ek kan nie iets te kan beleef van Godse vergifnis, van Godse vrylating in my, en vir hom te kan sê, Here, ek sal u voete binnen hierdie wêreld wees. Ek sal gaan, en ek sal die verskil gaan maak, binnen hierdie wêreld. Ek sal gaan wees, wat u wil hê ek moet gaan wees binnen die wêreld. Die koninkryk sal gaan leef, binnen hierdie wêreld elke dag. Een theoloog, T.R. Clover, het die volgende gesê, as ek dink aan die beeld van die voet, hy sê, the early disciples of Jesus outloved, outgave, and outdied the devotees of the other religions and cults. Hoor jy wat sê in hierdie woorde vir jou en vir my? Hy sê, as 'n klomp godsdienste binnen in die wêreld, al buite, as klomp kultus en goed wat daar binnen in die wêreld kom staan. Maar die een ding wat die verskil kom maak, is Godse vergifnis binnen in ons lewens. Godse liefde binnen in ons lewens. Daai vryspraak wat ons in staat kom stel om enige ander godsdienst, enige ander toewijding binnen in die wêreld te kan uitleef en te kan oortref en meer liefde te kan kom gee binnen in die wêreld as al daai goed. Die vergifnis wat die Here vir jou en vir my kom gee en vir jou en vir my in staat kom stel om sy voete binnen in die wêreld te kan kom wees. En dis al wat die Here van jou en vir my kom vra elke dag. Om sy voete binnen in die wêreld te kan wees. En daar is die mooie verhaaltjie wat vertel van Albert Einstein, wat een oggend daar by die instituut waar hy werksaam was, opgedaag het, en hy het met 'n kierie geloop. En almal het hom so verbaas aangekyk, want die vorige dag het hy sonder 'n kierie geloop, springlewendig en gesond, en hier kom hy met hierdie kierie, en sy kollega vraag vir my, nou, hoekom hierdie kierie, wat het gebeur?
En Einstein vertel vir hom en hy sê, weet jy wat, dis so baie aande staan ek op in die nacht, gaan loop ek daar in die donker te my huis rond. En dan denk ek oor die experimente waarmee ons bezig is, hierdie werk waarmee ons bezig is, en ek werk aan formules in my kop daar in die donkerte, die lekkerste tyd vir my binnen my huis om rond te loop. Maar elke keer stamp ek my of my been of my toon teen een tafel of teen een stoel, en gisteraand het ek weer my toon teen die stoel gestamp, en ek is so bang ek het 'n beentjie in my toon gebreek. Nou loop ek met hierdie kierie, maar ek sal net nou weer daar in die rij gaan staan by die hospitaal om extra hulle te laat neem, om net seker te maak ek het niks gebreek nie. En die collega had vir hom so gekyk en toe sê hy vir maar, hoor jy so, Einstein, denk jy nie? Jy kan jou baie moeite en baie tyd kom spaar en baie seer kom spaar as jy nie maar net die lig kom aansit in jou huis nie. En die slimme Einstein het hom so gekyk en toe sê hy, weet jy wat, ek het nog nooit daaraan gedink nie. En dit is jou en my taak in hierdie wêreld, vriende. Ons wat Godse vergifnis binnen ons het, God, voor wie ek en jy in aanbidding kom staan elke dag, om net die lig aan te gaan skakel vir mense in hulle lewens. In hierdie wêreld waar daar soveel donkerte is, waar mense nog rondtas in die donker, om net vir hulle te kan gesê, hier is 'n ligskakelaar, kom ek skakel dit aan. Kom ek wys vir jou wat lig is. Kom ek leef vir jou die lig binnen in jou lewe. Kom ek wees vir jou lig deur daar waar ek loop, in die voetspore van Jesus, vir jou ook die lig te laat, waar binnen jy elke dag kan kom stap, en waar binnen jy elke dag kan kom leef. En ja, dit hoef nie groot goed te wees nie. Eenvoudige goed. Hoe eenvoudig is dit nie, om net 'n ligskakelaar aan te skakel. Om die geloof te kan hê, dat daar krag aan die ander kant gaan wees, en jy die lig aansit, en die lig wat uitskyn, en lig kom bring. Om dit in ons lewens elke dag, binnen hierdie wêreld te kan wees. Godse voete, wat lig bring, in die vergifnis waar binnen ons kom staan. So as ek en jy die vraag vanoggend kom vra, hoe raak die drie eenheid van God my, dan hoor ek en jy, om elke dag in aanbidding voor God as Vader te kan kom staan. Daai besef van wie hy is en wat hy is, net vir hom neer te kan buig, in aanbidding voor hom. In ons kleinheid en ons nietigheid. Om elke dag voor Jesus stil te kan kom staan en sê, Jesus, ek is verlore, ek is stikkend binnen my, maar ek weet, hy is die een wat my mond kom aanraak. Hy is die een wat vergifnis vir my kom gee, en vir die Heilige Gees te kan sê, hier is ek, ek sal die voete binnen hierdie wêreld wees, gebruik vir my, stuur vir my, net soos wat ek is. Vriende, ek wil nie arrogant klink nie, maar as ek na die drie pentjies kyk, van hoe ek en jy die drie eenheid kom weerkaats, dan is die drie eenheid nie vir my mind boggling nie, maar is het eintlik heel eenvoudig. En al wat het van jou en van my vra, is om in ons harte oop te kan maak, en te kan sê, heilig, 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 is die Here, die Almachtige. Kom ons buig in gebed voor hom. Hemelse Vader, Here, baie dankie, dat ek, en elkeen van ons wat vanoggend hier is, net voor u kan kom neerbuig, voor die grootheid kan kom stil word, en die majesteit en die heerlijkheid kan kom herken in ons levens, en kan weet, maar u is die Vader, u is die Seun, en u is die Heilige Gees. En dat ons elke dag die voorreg kan hê om vir u te kan kom weerkaats binnen ons lewens in die wêreld daar buite. Daar waar ons op ons knie en aanbidding voor u kom staan, daar waar ons elke dag met ons monde voor u kom staan en met ons mond kom bely, dat u die Here en die Koning is, dat u die een is wat vryspraak kom gee, dat ons daar die vergifnis kan ontvang deur ons monde. Maar dat ons ook die voete binnen hierdie wêreld kan wees, en dat ons 'n verskil vir u binnen hierdie wêreld kan kom maak. En dit is my gebed vir ons elkeen, Here. Nie net by die drie eenheid sondag dat ons hiervan bewus sal wees nie, maar elke dag, so in hierdie koninkrykstyd wat ons ingaan, in adventtyd daarna, en weer in lydingstyd daarna, dat ons so vir u altyd sal kom verheerlik, en sal kom dien, net soos wat ons is. Dankie dat ons dit kan kom bid, met die sekerheid, van dat u die waarheid is, vir ons elkeen. Amen. Vriende, ons gaan antwoord op die woord van die Here, liedboeklied, lied 453, ons gaan die drie verse daar saam sing, en waar ek en jy ook in aanbidding vir die Here kan kom staan, en dankbaarheid vir die Here kan kom staan, vir die Here ook kan kom dien, net soos wat ons is, hier waar ons uitgaan. As ons het klaar gesing het, bly staan dan vir die seën van die Here.
Die heiligheid van God als Vader ons voor hom laat kniel en aanbidding. Mag die liefde van God dier Jesus Christus ons monde aanraak en ons sy vergifnis ervaar. Mag die kracht van God dier die Heilige Gees ons soete in beweging bring, zodat ons die ligdraers in die wereld kan wees. Mag die Seun van die Almachtige God, die Vader, Seun en Heilige Gees, tussen ons wees, nou en voor altijd. Amen. Amen. Je laat ons leven zo zien.